Goedemorgen, ik groet jullie hier in die Noordkaap uit vanochtend. En vroeg vanochtend zit ik en ik wonder waarover gaan ik vandaag met jullie gesels. En dit is niet altijd dat een gedachte of een boodschap net in je kop spring nie. Betekers verhaal het maar een bykie goed ding daarover. Of dan een gedachte wat in je kop opkomt, wat je moet verwerken, zodat het vertelbaar is. En ik kon toen niet anders als om te denken aan jaren geleden, toen ons nog allemaal actief in die Weermacht betrokken was, hoe degelijk het ons beplanning gedoen. Hoe degelijk was beplanning voor een operatie? En in ons levensverdag doen ons nog steeds beplanning. Vooral als ons bijvoorbeeld op reis gaan, en ons gaan vir vakantie toe naar Namibië, of ons gaan af Suid-Kaap toe, of ons gaan af Weskus toe, dan gee ons baie aandag aan beplanning. Ons moet daarom seker maak, die voertuig kan daar kom, alles is mechanisch reg, die bande is reg, dat ons genoeg kos het, dat ons een staanplek geboek het vir die karavaan of een huis bespreek het om in te woon, maar daar gaan baie beplanning in ons vakanties in. En in ons militaire operaties het daar ook geweldig baie beplanning ingegaan. Maar dit was toch nodig om so'n operatie op die rechte oomblik te doen, op die rechte tijdstip uit te voeren, want sekere condities moes eerst in plek kom, sekere goed moes gereed wees, en die klimaat moet reg wees, en daar is een klomp dinge, faktore wat een rol in een mense beplanning speel. As jy see toe gaan, verkies jy dit toch om het in die somer te doen, sodat die kinders maximum voordeel van die see en die strand en alles wat daarmee saamgaan kan benut en kan loop. Maar betykeers loop beplanning maar skeef. Hoe dikwels was ek nie betrokken by operaties wat skeef geloop het, omdat ons nie gewag het vir die regte oomblik nie, omdat ons nie noodwendig al die relevante informatie oor beskik het nie. Dit is belangrik om jou huiswerk voor die tyd te doen. Om in December Suidwes toe te gaan, Namibië toe, in die somer, is een fantastische gedachte, omdat het so warm is, en jy droom van die see. Maar as jy daar in die see staan, by Jakkelspits, of Hentiesbaai, of waar ook al, dan is jy soms een bietjie spyt, want teen die see kan dit koud raak, kan dit koel wees, selfs in die somer. Nou, in hoeveel operaties het ons hier dieselfde foute, typische foute gemaakt, waar ons nie noodwendig dit reg gedoen het, reg uitgevoer het nie, en waar ons goed soms skeef geloop het. Nou, die situasie, die ontluikende situasie in Suid-Afrika, wat ons dageliks mee moet saamleef, die stelselmatige verval wat ons van 1994 af gesien het, en ons het maar saamgegaan daarmee, en min mense het in elk geval gesien dat dinge vorentoe kan skeef loop. Die algemene gevoel was dat Suid-Afrika is ekonomisch te sterk om in een te stort, en in die proces het ons toegelaat dat die tyd uitgeloop het, dat het te ver gegaan het. Ons het die regte oomblikke eindelijk al in een sekere sin verloor. Want nou is alles wat die land moest dra eindelijk al onderdeur tot niet, tot die einde gekom. En nou sit ons weer in wag en weet nie wat ek kan doen nie. Ons moet nou weer beplan. Maar hierdie keer moet ons nie beplan hoe om een lewe te maak in
een land nie. Ons moet nou sit en beplan oor hoe gaan ons aan die lewe bly in hierdie land. Hoe gaan ons die krisisse wat op pad is, wat ons sien, nader kom? Hoe gaan ons dit oorleef? Wat gaan ek en jy doen om gereed te wees wanneer die regte oomblik aanbreek? Nou, hierdie regte oomblik kan waarskynlik gedefinieer word as die verkeerde oomblik. En dit is die dag waarop ongekende geweld in Suid-Afrika uitbreek. Nou mense, ons is allemaal bewust daarvan dat die land technisch bankrot is, geld is een probleem, binnengeveg politiek is een probleem. Daar word so geveg onder mekaar, dat die bestuur en die bedrijf van die land eindelijk achterweer geblei het. En intussen sien ons hoe wijdverspreide verval, misdaad, geweld toenemend voorkom. Vraagmotors wat gekaap word, ander wat uitgebrand word. Ons lees van mense wat deur bloulichtbendes afgetrek word en gehijack word. Dan gevangen geneem word, vir een losprys aangehou word. Ons sien allerhande dinge wat eindelijk in die verlede een skaarste was. Die algemene gevoel, die algemene klimaat sê vir ons dat dinge is nie wat het moet wees nie. Dat mense lewens niks werd is nie. Kom ons kyk na die hoeveelheid moorde wat plaasvind. Kom ons kyk na die plaasmoorde wat plaasvind. Die sinnelose geweld wat ons ooral oor ervaar. En dan, maar net die besef dat die massas het geen begrip of gevoel vir die waarde van het lewe, die reg van eiendom en dit wat daarmee saamgaan nie. Dit vra van ons om dis bewus te wees. Ons moet ons oë open, ons moet rondom ons kyk. Ja, elke oggend kyk ons op ons app om te sien watter paaie is geblokkeer en watter paaie moet ons ry. Maar dis nie iets wat 20 jaar terug gebeur het nie. Dis 'n ding wat stelselmatig toegeneem het. Nou sit ons en ons is gewoon daaraan om op ons app te kyk. Ons het gewoond geraak aan die abnormale omstandighede waaronder ons as mense in Suid-Afrika lewe. En nou is ons geneig om nie deeglike beplanning te doen nie, maar om amper van dag tot dag te lewe en dan te hoop en te glo dat alles normaal gaan bly vorentoe. Enige iemand wat die situasie mooi dophou, sal sien en sal weet dat ergens op 'n stadium gaan al hierdie hoop, al hierdie glo dat alles sal regkom tot 'n einde kom. Want sonder geld gaan groot hongersnood onder die massas uitbreek. En dit gaan die mense die strate in laat vaar op soek na kos. Boere gaan in groote gevaar wees. Vragmotors gaan in groote gevaar wees. En op 'n stadium gaan vragmotors nie eens meer in die stede kan inkom om kos te bring nie. Hoe beplan jy daarop? Hoe beplan ek en jy op 'n toekoms wat ons nie kan sien nie? Wat ons nie precies weet, wat 100% gaan uitspring nie. Die veranderlikes is te veel. Maar, ons kan met die kennis wat ons het, so goed as moontlik voorberei. Ons kan mense so goed as moontlik waarsku. En selfs daardie voorbereiding is geen waarborg dat ons die krisis wat op pad is gaan oorleef nie. Da's niks wat ons toekoms verseker nie. Daar is nie 'n polisiemag of 'n weermag wat kan omsien na die veiligheid van die landsburgers nie.
Ja, ons hoor baie geraas na mense dood is. Maar dan is het te laat. So ek en jy het 'n groot verantwoordelikheid teenoor ons families, ons gesinne, vrouens, kinders, en teenoor mekaar, teenoor ons mense, teenoor ons volk. En so baie wanneer mense by die Nationale Noodplan Initiatief van die Suidlanders aansluit, is die vraag, nou wat gaan die Suidlanders nou vir my doen? Of beteken? En my antwoord is altyd baie eenvoudig, dit begin by jou. Wat gaan jy vir die organisasie of die initiatief doen? Wat gaan jy vir jou volk doen? Wat gaan jy vir jou medemense doen? Gaan jy ergens in die bosse wegkruip? Of gaan jy deel wees van 'n groter initiatief? 'N groter initiatief om te sorg dat ons mense so met so min skade as moontlik deur hierdie probleme van die toekoms kan kom. Ek en jy moet besluit, waar staan ons? Waarvan wil ons deel wees? As ek kyk die beplanning wat ons die afgelope tyd ingesit het, die waarderings wat ons gedoen het in opsigte van die situasie, veilige gebiede, en hoe ons ons mense so normaal as moontlik kan laat voortleef, kan laat veilig bly, en kan laat bestaan. Geweldig baie tyd het in daardie voorbereidings ingegaan. En steeds is daar nie waarborge nie. Steeds moet ons rustig nou sit en wag, geduld beoefen, sodat ons die regte oomblik kan kies om sukses te behaal. Sukses sal beteken ons volk oorleef. Nie individue nie, ons volk, ons mense oorleef. Dis die belangrike ding. Dink 'n bietjie daaraan, terwyl jy vanoggend werk toe ry of waar jy ook al is. Oor watse rol gaan jy in die toekoms speel? Waar gaan jy jouself bevind in hierdie breër prentjie? Of gaan jy glad nie deel wees nie? Gaan jy sterf in geweld? Gaan jy jouself veilig hou? Of gaan jy kyk na die belange van jou mense? Die Nationale Noodplan Initiatief is in die eerste plek daarop gemik om mense lewens te red. Nie op selfbeskerming, selfbeveiliging, selfoorlewing nie. Nee, oorlewing van 'n volk. En daarvoor het ons elkeen nodig. Elkeen wat konservatief is, wat gelowig is, elkeen het 'n rol te speel. Geniet jou kondensmelk koffie vanoggend, en ja, gesels ons môreoggend weer verder, en ek hoop elkeen van julle het sommer 'n speakeries dag, en ons mag net nooit hoop verloor nie, ons mag nie moed verloor nie, maak nie saak hoe min ons het nie. Onthou, ons is allemaal geseën met 'n verstand om te gebruik. Gebruik dit tot voordeel van jou mense. Dankie.